Lekker om weer met julle te praat. Julle onthou ons was besig met die met die storie van Josef wat in Egipte was, na Josef die dromer. En vandag gaan ons gesels oor is ons tema Josef vergewe. En ons teksversie is Efesiërs 4 vers 32. En dit sê vergewe mekaar soos God ook julle in Christus vergewe het. Reg so. Oké, okay, het iemand al ooit in julle lewe julle ter na gekom of ietsie leliks met julle gepraat, jy weet, of van jou geskinder, of miskien het iemand iets vir jou gesê en het vergeet om vir jou te sê, jy is jammer. In die story van Josef, in die Bybel, het ons gehoor dat Josef in 'n put gegooi is, ne, en verkoop is deur sy eie broers, omdat hulle jaloers was vir hom. Ne, en terwyl Josef in Egipte was, het hy deur slegte en goeie tye gegaan. Maar kom ons kyk wat Josef gaan doen wanneer hy van aangesig tot aangesig met sy broers kom. Ja, dit is die broers wat hom in die put gegooi het. Josef se broers is toe terug Kanaan toe en het vir Jakob alles vertel wat gebeur het daarso met hulle en dat Josef nog lewe. Jakob was so bly geweest dat hy sak en pak saam met sy familie, hele familie Egipte toe getrek het. En dit is hoe die Israeliete in Egipte gekom het, want hy hulle moes later weer daar uit, ne, met 'n groot gesukkel. Maar dit was, dit was terwyl Josef geleef het, het hulle baie lekker daar gebly. Ek dink hulle in die land Goshen gebly, ne, daar langs aan. Maar, mens wonder nou eintlik, nou, hoekom het Josef nie hierdie kans wat hy gehad het, om sy broers te straf en gebruik nie. Hy was mos nou in 'n posisie van mag en hy kon lekker revenge, soos hulle sê, na, en hulle terugkry vir wat hulle aan hom gedoen het. Maar hy was 'n kind van God, na, en hy het geweet hy moet hulle vergewe. In steede van om hulle te probeer terugkry, het hy vir hulle groot maaltyd gegee en vir hulle genooi om daar saam met hom te kom bly. Is dit nie wonderlik nie? Alhoewel al 'n groot deel van hierdie verhaal van Josef vol swaar kry is en hartseer, het God dit tog gebruik om goed daarmee te doen. Ons lees hierso in Genesis 45 vers 5. Staan daar maar julle moenie nou sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het nie, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. En in Genesis 50 vers 20 staan daar, julle wou my kwaad aan doen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. En dit was vir Josef moontlik om sy broers te vergewe, omdat hy besef het dat God selfs hierdie swaar kry en selfs die sonde wat hulle gedoen het, kan gebruik ten goede, ne, om mense te red. En ons, so lief het hy ons. En kom ons sê nou gou weer, ons gaan net gou weer deur ons Efesiërs 4 vers 32 teksie vir die dag. Staan daar, vergewe mekaar soos God ook julle in Christus vergewe. Ok, goed, kom ons sluit die oë. Dankie Jesus vir nog 'n lekker week wat verby is. Dankie dat jy met ons is. Here, dankie vir hierdie wonderlike verhaal. En ons bid, Here, dat jy ons help om mekaar te vergewe, net soos wat jy ons vergewe het ook deur jy seun Jesus Christus. Om Jesus ontwil, amen. Maats, ons teksvers vir die week is Efesiërs 4 vers 32. En dis 'n belangrike vers en dit sê, vergewe mekaar soos God ook julle in Christus vergewe het. Merk hierdie vers in julle Bybel, maats, en mag hierdie vers julle help